John, het een van julle vir Anton gesien, want ons moet actually begin. Anton, is hy nog hier nie? Nee, ons moet begin. Goeie vraag. Ek kan lank Ek gaan hom soek. Okay, nee, wat ouens, lyk nie ek het hom gekry. Anton, waar is jy? Waar is ek wat? My vaderland. Anton en Vriende episode 2 begin amper. Wat se Anton en Vriende, gaan weg. Ek lê nou lekker rustig hier. Ek kan dit nie glo nie. Tannie Marie se gebakte kaaskoek gaan daar wees, Anton. Okay, kom.
Goeienaand almal en welkom by nog 'n aflewering van Anton en Vrinne. Dis vir my baie lekker om vanaand weer saam met goeie musiekvriende te kan musiek maak. Daardie eerste nommer wat julle gehoor het, kom natuurlik uit die 1947 rolprent While I Live en is een van 3 nommers vanaand wat uit rolprente kom. Vanaand het ons vir julle 3 pakkies dinamiet in die vorm van 3 sangeresse. Vandaar die titel Divas. En my eerste diva vir vanaand is Suzanne Ezel. Suzanne, baie welkom. Dankie. Nou, Suzanne het natuurlik geen bekendstelling nodig in Bloemfontein nie. Almal ken vir Suzanne. En hierdie vrou is besig hoor. Suzanne, vertel vir ons 'n bietjie hoe lyk 'n tipiese naweek vir jou? Jo, is dit nou voor of na lockdown? Wel, jy kan besluit. Lockdown of nie. Ek dink jy's besig of dit lockdown is of nie. Ja, ek dink sommer nou terug aan 'n besonderse besige naweek laas maand. Ja, ek dink jy was ook deel van daai naweek. Die week begin met repetisies regdeur. Ons het die Vrydag aand 'n lewendige uitvoering gehad, uitgesaai, so met Arco en Kyle Grant van Adam. En die volgende dag 3 shows hier by die Oude Kraal gedoen vir Huiskring, waar jy ook betrokke was. Reg, ja. Teruggejaag, 6 uur in Bloem gekom, 7 uur by die volgende repetisie, 2 uur die volgende oggend, wat sal ons sê, 'n livestream gedoen vir Amerikaanse audience, en weer 12 uur 'n kiek gehad. So dit is maar die besigste naweek wat ek nou aan kan dink, ja. Ja, en dan is jy nou nog 'n ma van 2 kinders ook, en iewers is daar 'n man ook in die prentjie. Ja, daar is iewers 'n man ook in die prentjie. Ja, mamma van 2 kinders, my dogtertjie is nou 2 en my seentjie het nou net 5 geword. En ja, dit hou mens besig. Ja, so 'n gesin ook en al hierdie ander dinge wat jy doen. Jy gee sangonderrig ook. Ja. So wat is dit wat jou dryf elke dag om aan te gaan, wil ek amper sê? Om vol te kan hou. Ek dink 'n gesonde leefstyl is belangrik. Is baie belangrik. Anders is dit nie volhoubaar nie en 'n goeie ondersteuningssisteem. Ek het regtig 'n raakvatterman, ou Callie. Hy kan alles doen behalwe Avia se hare vasmaak, daarmee sukkel hy. En dan natuurlik baie genade. Inderdaad, mens het baie keer dan daarvan nodig ook. Ja. Ja. Goed gestel. Suzanne begin vanaand vir ons met 'n nommer uit die baie bekende Godfather trilogie. Speak Softly Love. Suzanne, ons sing uit daarna. Dankie. Speak softly, love, and hold me warm against your heart. I feel your words, the tender trembling moments start. We're in a world our very own, sharing a love that only few has ever known. The day is warmed by the sun, deep velvet nights when we are one. Speak softly, love, so no one hears us but the sky. The vows of love we make will live until we die. My life is yours, because you came into my world, love, so softly, love.
Daar is maar een Suzan. Ilse, toe ek jou leer ken het, was jy nog Nel, jy is nou Fourie. Ons werk nou al baie jare saam, maar weet jy dat ek nou nog steeds nie weet waar kom die bynaam van Babes vandaan nie? Vertel 'n bietjie vir my en die kykers. Anton, ek is 'n daddy's girl, maar 'n groot daddy's girl. Maar ek is die jongste van 4 sissies, oral pypies in 5 jaar. So, my oudste sussie en ek verskil net 5 jaar en dis regtig gereine waarheid. Maar toe ek gebore is, my ma was ook 9 maande swanger met my, maar toe ek gebore is die dag, het my ma nog steeds nie vir my naam gehad nie. Reine waarheid, 2 dae in die hospitaal, toe sê die suster vir my ma, hierdie kan nie aanhou nie, gee vir die kind 'n naam. Toe kry ek my naam, pragtige storie waar my actual naam vandaan kom, maar my pa, kom ek agter, kon nooit vrede maak. Ek dink regtig letterlik nie vrede maak met my naam nie. So die naam Babes kom toe nou van my pa af, wat my van kleins af genoem het, die babietjie. En letterlik, dit van daar af ontwikkel het my maat geweier, gesê sy sal nooit haar kind op hierdie bynaam noem nie, maar dit het vlam gevat en dit het net aangehou, 31 jaar later, het die Babes nou maar net volgehou. So dit kom van my pa af en dit lê my eintlik baie in die hart op die eind van die dag, so ek is baie lief vir my bynaam. So. Ja, bynaam het partykeer interessante geskiedenisse. Toe ek in 'n musiekgroep was by die Koffsiekerk destyds, die studentekerk, toe het ek die bynaam Gatto gekry. Dis nou Gatto uit Pinocchio. Seker omdat ek 'n bril gedra het, ek weet nie. Maar daar's vandag nog mense wat my Gatto noem. Oei, Ja, dis kan nie jy noodwendig glo? 'n goeie ding nie. Ja. Jy sing nie net, jy gee ook skool. Ek is by Hoërskool Jim Fouché en ek is een van die min onderwysers vandag wat regtig my werk verskriklik baie geniet. Ek dink ek het 'n mooi balans tussen wat ek alles doen by die skool en ek gee ons musiek ook as vak en dan gee ek bietjie geskiedenis en aardrykskunde waarvoor ek verskriklik lief is. So skoolhou is vir my 'n bol. Ek geniet dit verskriklik baie. Ek geniet die kinders, ek werk met ongelooflike goeie kinders of oulike kinders. So ek geniet skool gee eintlik verskriklik baie. Ag, is wonderlik as mens iemand het wat 'n passie vir Ja. iets vir so iets, ja. Ja. Wat is jou grootste droom as ek mag vra? Anton, ek gaan nou seker pretensieus klink, maar ek sê altyd, van dit ek klein, ek's baie lief vir sing en musiek maak en ek sê altyd vir die kinders wat by my ook sing, dit is so belangrik om nederig te bly en vanaand is dit nou een van daai oomblikke want jy's nooit die beste nie. Jy moet altyd onthou jy's nie die beste persoon op die stage nie, want dit maak jou harder werk. Maar ek het nog altyd gesê, ek gee nie om, ek het nog nooit 'n behoefte gehad vir fame and fortune nie, maar ek dink ek sou nog altyd graag net wou 'n tipe van 'n lewe maak uit musiek uit. Dit sal vir my lekker gewees het. So eintlik wat ek doen is my lekker, waar ek wel gevra word en so. Maar ek dink dit sou vir my lekker gewees het as ek kon gesê het ek kan musiek maak vir 'n lewe en ja, dit sou vir my lekker wees. Maar ek het nou nie, ja, mens Dalk weet word dit nog eendag waar. Ja, Wie weet. nog nie oor die brug, oor die muur nie. Ja. Toe ek destyds West Side Story in die Sandoplisie Theater gesien het, was dit vir my een van die opvoerings met die mees skouspelagtige toneelveranderings. Geboue wat net omswaai en dan skielik die Brooklyn brug word met die liglyn van New York in die agtergrond. 'n Winkeltjie wat net skielik in die dieptes van die verhoog verdwyn en die balletdansers wat opkom. En dan is daar natuurlik die besondere musiek en die besondere danse. En omtrent elke lied uit West Side Story het 'n treffer geword. En vanaand gaan ons vir julle een van daardie treffers doen. Hier is Ilse Nel, ek bedoel Babes. Hier is Ilse met Somewhere. There's a place for us, somewhere a place for us, peace and quiet and open air, wait for us somewhere. There's a time for us. Someday there'll be a
together and time to spare. Time to learn, time to care. Someday, somewhere, we'll find a new way of living. We'll find a way of forgiving. Someday, there's a place for us, a time and a place for us. Hold my hand and we're halfway there. Hold my hand and I'll take you there. Somehow, someday, Wat 'n lied en wat 'n sangeres. Dankie Ilse. Martinet, ek ken jou nou al van net jy 'n hoërskoolmeisietjie was en as gasspeler in teaterproduksies by Hoërskool Unisie opgetree het. Ja, dit is hoeveel jaar terug? Ek weet nie, baie. 14, 15. 14 jaar, kan jy glo, né? Ja, lang pad wat ons gekom het. En terwyl ek nou praat van Hoërskool Unisie, ek het al verskriklik baie teaterproduksies daar gedoen ook. Ek kom 'n lang pad met Unisie. Dit het eintlik al begin in 2004. Ek was 'n deel van die orkes gewees in Oklahoma. En van daar af het ek en Neil van Niekerk wat nou nog drama gee daarso het ons 'n klomp produksies saam gedoen. Ek weet op 'n stadium het ons 'n produksie per kwartaal gedoen. Dit was te gelykertyd skrikwekkend en fantasties. Dit was wonderlike tye gewees. Nou is jy self onderwyseres daarso en ek en jy het alself saam produksies gedoen daarso. Wat is vir jou die lekkerste van om drama te doen met leerlinge? Sjoe, ek dink hulle energie, soos jy sê om 'n produksie per kwartaal te doen is rof. Dis baie ure, 'n mens oefen lank en 'n mens oefen in die aand en dis baie ondankbare ding en mense raak kwaad, maar die kinders se energie dra mense regtig en dis daai en dit klink ook absoluut soos 'n kliseë, maar as daai liggie in 'n kind se oog aangaan, as sy die eerste keer al haar woorde onthou of sy het haar liedjie mooi gesing gekry of hulle het iets onthou wat hulle altyd vergeet, daai oomblikke, maar dan ook die backstage. Ek moet sê om te sien hoe hulle met mekaar, omdat dit ook 'n meisieskool is, gebruik ons maar soms paar seuns. Net om die interaksie tussen die jong mense van vandag te sien en net hulle talent te kan sien en te weet daar's nog 'n toekoms vir die entertainment biz. Ek het self getuig daarvan die kere wat ek in teaterproduksies daar was om te sien hoe kinders ontwikkel in hulle rolle en dis eintlik wonderlik om te sien. Ja. Maar jy's nou nie net onderwyseres nie, jy's ook 'n boervrou en 'n ma van 'n 3-jarige. Vertel vir ons 'n bietjie van die vreugdes en die uitdagings daarvan. Meer vreugdes gelukkig as uitdagings. Ja, my man is all over. Hulle het grond en hy vang self wild ook en hy verkoop wild en hy skiet wild en hy's maar 'n wille ou. Maar hy's min by die huis, maar ek het 'n baie goeie ondersteuningsnetwerk in my ouers. My dogtertjie, sy is, ek dink sy's bietjie 'n afskrif van my, maar sy's dierbaar en sy is so oulik en kliseë weer eens, maar jy ken nie liefde tot jy daai klein mensie het nie. Maar dis lekker. Ek's dankbaar vir 'n skoolwerk, as ek dit so kan stel, want ek het bietjie meer tyd met haar. Nee, dis 'n voorreg. Elke dag is 'n groot fees. Vertel vir ons 'n bietjie van die lied wat jy gaan sing vanaand. Ek het baie liefde vir die liedjie. Ek het hom vir die eerste keer seker so 10 of 11 jaar terug gehoor en dit kom uit die musiekblyspel Wicked. En min mense weet, dit is half die backstory van The Wizard of Oz.
en dis die hekse, dieselfde hekse wat daarin is en The Wizard of Oz is ook 'n groot rol in die liedjie en dis 'n liedjie wat vir my persoonlik al baie beteken het. Baie keer as 'n mens voel, hoe gaan ek hierdie doen en watse besluit moet ek neem, dan is dit asof die liedjie so by 'n mens opkom en hy sê weer vir jou maar jy kan dit doen en go for it. Just step out and do it. So dis 'n liedjie wat my baie na in die hart lê. En hy's 'n challenge. So elke keer dat ek my note daar kry is ook 'n vreugde. Paar hoë note in die lied. So daarom is die naam seker ook gepas, Defying Gravity. Nou ja, kom ons trotseer swaartekrag. Something has changed within me. Something is not the same. I'm through with playing by the rules of someone else's game. It's too late for second guessing. It's too late to go back to sleep. It's time to trust my instincts, close my eyes and leave. It's time to try defying gravity. I think I'll try defying gravity, and you'll never pull me down. I'm through accepting limits, 'cause someone says they're so. Some things I cannot change, but till I try, I'll never know. Too long I've been afraid of losing love. I guess I'd lost. Well, if that's love, it comes at much too high a cost. I'd sooner die defying gravity. Kiss me goodbye, I'm defying gravity, and they'll never pull me down. So if you care to find me, look to the western sky. As someone told me lately, everyone deserves a chance to fly. And if I'm flying solo, at least I'm flying free. To those who ground me, take a message back from me. Tell them how I am defying gravity. I'm flying high, I'm defying gravity, and soon I'll match them in renown. And nobody in all of Oz, no wizard that there is or was, is ever gonna bring me Ek het mos gesê hierdie mense gaan julle uit julle sokkies uitsing. Martinet, Cezanne en Ilse, baie dankie dat julle talente met ons kom deel het vanaand en dit is vir my groot voorreg om met kunstenaars van julle kaliber te kan werk. As julle belangstel om hierdie kunstenaars te bespreek vir 'n optrede, hulle kontakbesonderhede verskyn onder aan die video, so maak gerus daarvan gebruik, julle sal nie spyt wees nie. Ons gaan nou afsluit met 'n prettige Kilpotter nommertjie, maar voordat ons dit doen, eers 'n kykie na ons gaskunstenaars vir volgende week. Volgende week is dit storietyd met Mario Lategan, wat ons 'n bietjie na Italië neem vir 'n romantiese uitstappie, Jacobus Silver, wat 'n baie bekende lied gaan sing, wat ook 'n storie vertel, en Ilne Fourie, wat vir ons 'n vertelling gaan doen, terwyl ek haar begelei. Moet dit nie misloop nie. Baie dankie weer aan die Kunstetrust en die Oude Kraal, wat hierdie alles vir ons moontlik maak. Baie dankie ook aan Charlene Nel van Pashlab, wat hierdie dames ekstra mooi gemaak het vanaand. Hulle het sommer baie spesiaal gevoel. Selfs ek het spesiaal gevoel, en ek het nie eens gremering aan nie. Pashlab se kontakbesonderhede verskyn onder aan hierdie video, gaan maak gerus 'n draai by hulle sal jou sommer baie goed laat voel. Die lied waarmee ons afeindig, is 'n nommertjie met 'n bietjie galge humor.
Dis getiteld Miss Otis Regrets en vertel van 'n vrou van hoë aansien wat agtergekom het dat haar minnaar haar verkil het en hom toe gaan skiet het. Die gepepel het haar toe gaan haal om haar te hang vir hierdie afskuwelike daad wat sy gepleeg het. En haar laaste woorde is toe op tipies beleefde wyse, soos dit 'n vrou van haar aansien betaam. Miss Otis regrets she's unable to lunch today. Miss Otis regrets she's unable to lunch today. Madam, Miss Otis regrets she's unable to lunch today. And she's sorry to be delayed, but last evening out of Lover's Lane she strayed. Madam, Miss Otis regrets she's unable